Vat hom. Daar gaan hy. Daar gaan hy. Jy kan met hom loop. Wow, links, bietjie links. Nee, fok jou, daai ou wat vir jou kyk, se die ander links. Wow, laat hy val. Het jy gelos? Nie tos nie, los. Obviously, wat gebeur is as jy nie 'n bootjie of 'n ding het wat hom so kan roei nie. Wat ek voorstel, is jy gooi hom fisies in. So, daar begin jy. Jy begin jou aanloop daar, soos 'n spiesgooier. Dalk byt hulle oral deesdae. Gone, fuck him gone, Vrystaat! Patty! Vrystaat! Alright, so obviously jou visstok is in die water, jou pap is in. Nou moet jy vir jou 'n polisiemannetjie aansit wat nou wys wanneer die vissietjies nou hierin gryp, okay? So dit is nou, nou moet jy wakker wees, boys. Akkuraat en soos 'n lem. So jy moet maar kyk. Vat hom, jou fokker. Sien jy vir julle? Die fokke wind, boys. Vat hom, fokker. Vat hom, fokker. Visvang is baie soos om jou virginity te verloor op jou matriekafskeid. Jy het net een. Alright? Jy het een kans. So as daai ouetjie byt, moet jy hom gryp. Fuck! Fokker! Bring die fucking helmet! Dis 70 kg, die fucking kan dit voel. My spyker, my fucking belt! Het jy loop? Die fucking ding gaan uitmaak, jy moet die ding verkoel. Bring die winch! Start die bakkie en bring die fucking winch! Bring die fucking harpoen! Spyker! Jy moet hom duik! Dis 'n sewenolosies en krommonolosies, dis Christus Christus. Dis 'n baie mooi vis. Thanks, Spyker. Fuck. Dis die dinge, ou moet dit net moerse kalm hanteer en beheer neem oor die situasie. And that's fishing, of soos hulle sê. So nou is dit nie so dis nie. Nee. Thanks, Spyker.